In 2003 word die eenmaal trotse Assegai duikboot tot 'n tragiese einde verdoem. Maar 'n groep passievolle mans het besluit haar reistog is nog nie verby nie en dat sy baie stories het om te vertel. 'n Reddingspoging om haar 'n tweede asem te gee is van stapel gestuur. Deesdae is sy deel van 'n museum, maar om haar daar te kry was die kinderspeletjies nie. Ons het gaan besoek aflê en van die veterane se stalkies gaan luister. In 1970 word die SAS Johanna van der Merwe amptelik geloods. Sy sou 'n deurslaggewende rol in die vestiging van ons land se eerste duikbootflottilje speel. Haar naam is later verander na SAS Assegai. Arne, wat is jou geskiedenis met hierdie duikboot? André, dit het jare terug begin in 1972. Ek was aan boord van SAS President Steyn en ons moes hierdie boot terug vergesel vanaf Frankryk. Ek was toe baie belang gestel in duikbote, ek het reeds begin toetse doen en dit is waar ek my eerste keer by 300 meter uitgekom het vir die Champagne, wat terloops die Champagne is nie, dis soutwater getap op daai diepte. Toe later het ek ook besef, ek is nie gemaak vir duikbote nie, ek is hiperaktief so. Maar die belangrikste oomblik was toe ons die duikboot uiteindelik in 2003 uit diens gestel het. Het ek 'n klomp van die perslede vergesel op die laaste duik. En toe hulle my gevra het, wat word van die duikboot nadat sy uit diens is, het ek gesê, ons gaan 'n museum van haar maak. En dis waar die hele saga begin het. Nou hierdie is 'n Daphne klas duikboot. Wat beteken dit? Die Daphne is 'n Franse klas duikbote, baie gewild, maklik om te verstaan hoe werk hulle en alles. Maar hulle was in die laat 50 jare deur Frankryk gebou vir hulle eie diens. Toe het hulle die goed uitgevoer na Pakistan, Portugal, Spanje en Suid-Afrika. Maar dit is 'n diep duikende duikboot, 58 meter lank. En dis klein in vergelyking met moderne groot duikbote. En as jy kyk na die spasie hier rondom ons, ek dink dit is knap. Veral as 'n mens besef dat daai dae het 'n bemanning van 51 mense plus leerlinge onder opleiding. En sy het ook lank diens gedoen. 31 jaar, van 72, toe sy teruggekom het, tot 2003. Maar een van die beste duikbote ooit ontwerp. Die duikboot behoort aan die Suid-Afrikaanse vloot. Dit resorteer onder die Suid-Afrikaanse Vlootmuseum, maar alhoewel dit nog steeds besitting is van die vloot, word dit bestuur deur die Vloot Erfenis Trust, oftewel nou die Naval Heritage Trust. En jy is ook deel van hierdie trust. Nou seker al vir 14 jaar vandat ek die kurator is. Dit is 'n baie lang projek gewees, menige vergaderings en beraadslae. Die duikbootorganisasie het begin in 1969. Ek weet vir my is dit baie spesiaal, want my pa het die eerste Daphne klas gebring. Ja, jou vader was 'n admiraal in die vloot. So ek dink dit is 'n wonderlike skakel op vandag. Die museum behels nie net die duikboot self nie, dit ook hier uitstallings wat mense kan besigtig. Ja, dis gedeeltes van die duikboot, maar dis ook die geskiedenis van die duikboot self. En hier is ook 'n stukkie van die oorspronklike eerste duikboot, die Maria van Riebeeck. Ja, ons het 'n stukkie van haar spine. Ons het stukkies van alles, al 3 duikbote. Ja, ongelukkig is die ander 2 opgesny. Theo, jy was die eerste bevelvoerder van die SAS Johanna van der Merwe, of dan nou later die SAS Assegai. Hoe het dit gevoel om so 'n belangrike rol te vervul? Toe ons hoor ons gaan duikbote kry, het ek toe gehoop ek sal dalk 'n navigasieoffisier kan wees op 'n duikboot. En toe later sê hulle vir nee, jy is nie 'n navigasieoffisier nie, jy gaan die bevelvoerder van die duikboot word. En toe ek dit hoor, was ek toe 28 jaar oud. En op daai stadium was ek nog nooit in 'n duikboot gewees nie. En toe ek 30 jaar oud was, toe gaan ons oor Frankryk toe vir ons opleiding in die Franse vloot. Nou ja, dit was 'n baie groot uitdaging. Toe ek die aand huis toe gaan, toe sê ek wel, ek weet nie, dit is te veel vir my. Ek is maar 30 jaar oud en hulle wil nee, ek moet hierdie ding bestuur. So ek het toe besluit, ons vat 1 dag op 'n slag. En toe ons nou al die kursusse klaar gedoen het, ek het eers vir 3 maande in verskillende Franse Daphne klas duikbote het ek saam met hulle see toe gegaan vir 'n volle, ek het 3 maande op see gehad, toe het ek gou agtergekom. Dit gaan nie so moeilik wees nie. In die jare sedert sy ter water gelaat is, sou die SAS Johanna van der Merwe nie net menige kere opgraderings ondergaan nie, maar ook aan kardinale oorlogspesialis operasies deelneem.
Clive, jy is een van die gidse op die SAS Assegaai. Vertel my 'n bietjie meer van die tegniese aspekte van die duikboot. Die duikboot is 58 meter lank. Hy weeg 800 ton op die oppervlak en hy het 'n bemanning van 51 seemanne. En hoe lank kan die duikboot onder die water duik? Onder die water kan hy vir 5 dae hou op sy batterye, maar op die oppervlak hy kan vir 30 dae op see wees. Die brandstof, die water, die kos ensovoorts. As mens so kyk, dan is die spasies baie klein. Ek weet die kombuis of die galley, soos hulle sê, is piepklein en hulle moet so baie mense voer. Ja, byvoorbeeld ek sê altyd vir die mense, die enigste plek op 'n duikboot waar jy spaar plek het, is in die woordeboek. So op die duikboot is elke area van die duikboot is gebruik vir iets. Maar daai kombuis kan vir die bemanning baie goeie kos gee 3 maal 'n dag. John, jy was oorspronklik op die SAS Emilia Bels gewees, maar later na hierdie duikboot oorgeplaas. Ek het meeste van my tyd aan Johanna deurgebring en die kortste van my tyd op die Marie van Riebeeck. So jy was op al 3? Ek was al 3, ja. So dan het jy ook onder my pa gewees in die Marie? Yes, ja. So, nou kan jy skinder. Wat was jou rol gewees op die duikboot? In die begin was ek tweede in bevel van die torpedobuise en die wapens wat daarmee tesame gaan. In die begin was dit redelik gevaarlik, maar ons het baie professioneel gewerk saam met spetsmagte. Hierdie duikboot was ook deel van 'n paar historiese gebeurtenisse. Sy het deelgeneem aan 9 clandestine uiters geheime operasies, waaronder een in Luanda was, waar spetsmagduikers van die duikboot 2 skepe in die hawe gesink het. Daarna in Mosambiek en toe die duikboot onttrek het, was 2 Russiese skepe en 'n Kubaanse skip gesink. So sy het 'n interessante operasionele geskiedenis. Hoekom dink jy is dit belangrik om hierdie duikboot te bewaar en ook vir die nageslag te hou? Andre, ons het 'n baie hartseer geskiedenis van bewaring as dit kom by skepe. En hier is die enigste vlootvaartuig, die enigste duikboot natuurlik in Afrika en in Suid-Afrika wat bewaar word. So ek dink dit wys waar daar 'n wil is daar 'n weg. Wonderlike herinnerings. Dit is fantasties. Ons is baie bly dat ons een van hulle kon red, dat ons dit nou aan die publiek kan blootstel. Dis deel van ons geskiedenis, maar is ook 'n learning opportunity vir die kinders. Dit wys ook die Suid-Afrikaanse nywerheid. Al die uitrusting wat jy hier sien, is in Suid-Afrika ontwerp, vervaardig en van dit word nog uitgevoer. Hoogs gevorderde tegnologie wat op eie bodem gemaak is. Ja. People don't really get the opportunity to see a submarine. It's just amazing. I love it. Het is nogal interessant vir my om deur te stap. Ek dink dit is soos fietsry. Ek kan hom nou in die water sit en ek sal nog kan ry. Sy het diep geduik en ver gereis. Haar stories is trots en die waarde daarvan is groter as die duikboot self. Dit was 'n voorreg geweest om die SAS Assegaai te verken.